Hallo mooikies! Welkom by Bellang Bolletjies! Ach, dit is altyd vir my so lekker om saam met julle te kuier. Ek wonder bietjie hoe was julle week gewees? Och, hierdie Bella Bolletjies het vir jou rond gehardloop, hoor? Ek is so bly, dis Vrydag. So ek hoop dat julle sal met my hierdie storie gaan geniet. Hierdie storie gaan vandag oor die seebelle wat Bonzo blaas. Het julle al bubbles geblaas, maatjies? Miskien by 'n partytjie of sommer net vir die lekker. Dalk in die bad, nee, as mama van daai lekker skuimbaadjies, seepies en goedjies ingooi, dan borrel dit mos so. Och, maatjies, dis dan nie my lekkerste soort bad, nee. So hierdie story is net vir julle bedoel, om net lekker rustig te wees en te weet, ou maat, die son, dit is Romeis tyd, dit is lekker swemtyd en dit is seebelle skuimballetjies blaastyd. So ek hoop julle geniet hierdie storie, maatjies. Kom lekker naby en kom sit hier rondom my en ons gaan lekker storie lees. Die storie is Bonzo se seebelletjies. Daar is sy baadjies. Die ou olifantjie saam met sy maatjies. En hulle besluit toe om seebelletjies te blaas. Bonzo sit by 'n stroompie en hy blaas seebelletjies. Bubbles, nee maatjies. Die belletjies trek reg oor die water en sweef tot tussen in die bome. Het julle al gesien as jy seebelletjies blaas, hoe is dit partykeer moeilik om hulle te vang? Oh, maar ou maatie, is dit nie lekker om hulle so te klap nie? Ag maat, ek is sommer nou lus om seebelletjies te blaas. Hulle lyk soos klein reënboogies, dink Bonzo. Party van die belletjies bars. Plop, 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 plop. Net soos wat belletjies kan maak, nee maatjies. Kyk hoe lekker sit hy braai by die stroompie en hy blaas sy seepbelletjies. Ek dink julle moet na hierdie storie vir mama en papa sê, ons moet crazy store toe gaan of winkel toe gaan of Checkers en dan gaan koop julle vir julle lekker bubbles, nee. Dit sal dan nou so nice wees. Ben en Buxie Beer wil by Bonzo gaan speel. Hulle gaan na sy huis toe, maar Bonzo is nie daar nie. Ek wonder waar is Bonzo? Vra Ben. Hy blaas seebelletjies, sê Bonzo se ouma. Ons sal hom maar dan gaan soek, sê Buxie Beer. En daar stap hulle. Hulle kyk of hulle die seebelletjies dalk in die blou lig sien sweef, om miskien te kyk of hulle vir Bonzo kan sien. Kyk, daar is sy twee maatjies, Ben en Buxie Beer. Ag, dit gaan sommer lekker wees as hulle saam met hom kan blaas, nee maats? Ek sien seebelle, sê Buxie Beer. Die seebelle kom eintlik toe nou van Arabella se agterplaas af. Arabella was haar pappa se motor, maar Bonzo is nie daar nie. Ag my word, maatjies. Hulle het gedink toe hulle die bubbles sien, dat hulle presies is waar Bonzo is. Maar dit was toe nou net Arabella. Ons soek na Bonzo, sê Ben. Wil saam met julle gaan, sê Arabella. En daar stap hulle. Hulle kyk of hulle die seebelletjies van Bonzo in die blou lig sien en kan kyk of hulle dan vir Bonzo kan kry. Daar's Arabella, dis nog 'n maatjie van Bonzo. Joeg, mos hy daar om fliks en papa se motor te was. Het julle al bietjie kar gewas, maats, saam met mama en papa?
Dis daarom net soveel pret, nee, want daar is ook skuim en bubbles en, ach, dis sommer in het lekker, mens kan het lekker maak. Ek sien seebelle, sê Buxie Beer. Die seebelletjies kom eindelijk toe nou maar van Flip en Fanny se tuin af. Ach, genie maaikies, want sy is nou nog steeds nie gevind nie. Hulle was weer kleren in die balie, maar Bonzo is definitief nie daar nie. Ons soek nou Bonzo, sê Ben. Ons sal saam met julle gaan, sê Flip en Fanny, en daar stap hulle. Hulle kyk na die seebelle in die blauw lig, en om natuurlijk te kyk of hulle vir Bonzo kan kry. Jete maaikies, dis nou die tweede keer wat hulle nou dink, hierdie bubbles wat so in die lig rond zweef, is Bonzo, en elke keer word hulle gevang. Daar is daarom nou nog een ding wat lekker is, nie maaikies, as ons handjies was, of ons help vir mama en papa in die kombuis met skorre goed, en ons maak daai waterkie sommer vol van die seepies, en is net bubbles waar jy kyk. Dis daarom ook lekker, nee maaikies? Soos kan lekker saam as 'n gesin skorrelgoedjies vas met net lekker borrelkies waar ons kyk. Daar gaan die ander twee maaikies nou ook saam. Flip en Fanny om vir Bonzo te gaan kyk of te gaan soek, skies. Bonzo sit by die stroompie. Hy kyk hoe sy seebelletjies in die blauw lig trek. Die belletjies trek oor die water en sweef tot tussen die bome, maats. Hulle lyk soos reënboogies, dink Bonzo. Party van die belletjies bars. Plop, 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 plop. Dis daarom nou te lekker. Kan jy net vir jouself indink hoe lekker Bonzo met sy seebelletjie speel. Ek sien seebelletjies, sê Buxie Beer. Die maats kruip tot by die heining. Ben kyk eerste oor die heining. Hy tel vir Buxie Beer op. Toe kyk Arabella oor die heining. En net daarna, toe gaan staan Flip en Fanny, en hulle kyk toe ook oor die heining. O, maaikies, ek dink hulle het vir Bonzo gekry. Kyk hoe lekker sit Bonzo daar by die riviertjie, daar by die stroom, en hy blaas sy seebelletjies, en hy weet nie as sy maaikies soek hom nie. Bonzo maak asof hy nie sy maaikies sien nie. Hy trek sy hoed oor sy oogies, hy maak asof hy slaap. Ons het jou gekry, Bonzo, sê Ben. Bonzo gaap en rek homself so uit. Hoe het julle by gekry? Vra hy. Ons het agter jou belletjies aangeloop, sê sy maatjies. Ek blaas nie belletjies nie, sê Bonzo. Dit moet seker die visies wees. Kan jy nou glo dat hierdie Bonzo so lekker jok, maatjies? Maar maatie, ek dink sy maatjies is slimmer as hy. Ek dink sy maatjies is slimmer as hy. Een vis blaas nie borrels nie, Bonzo, sê Ben. Bonzo sit so achteruit en hy sê, ja, dis waar. Ek het die belletjies geblaas. Hy wys vir hulle sy belblaasertjie. Hy druk dit in seepwater en toe blaas hy met al sy asempies. Een string seebelletjies trek oor die water en sweef so tussen die bome. Een bars sommer op Buxie Beer se neus en almal lag te lekker. Dit het nou al telke male ook gebeur, nee maatjies, as mens lekker met borreltjies speel en hulle kom sit so op jou lyfie. En as jy net so bietjie rond beweeg, dan bars hulle. Dan is dit daarom te lekker pret om so te speel met die borreltjies, nee maats. Kyk hoe oulik is dit. Yes, ek kan nou net dink hoe lekker speel hulle. Hulle speel die hele middag. Toe die tyd is om huis toe te gaan, toe masseer hulle deur die dorp.
Hulle maak ook beet om die belletjies te blaas. Die seebelle trek reg oor al die huise. Trek oor die motors en deur die oop vensters. Van die belletjies bars terwyl die maatjies huis toe stap vir aandete. Dit was darm 'n prettige dag. Bloep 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 bloep. Fluit fluit, my storie is uit. Kyk net daar maatjies. Hoe oulik is dit? So onthou nou, dis vandag Vrydag, so ons kan nou ook borreltjies blaas, nê? So ek dink jy moet vir mamma en pappa sommer nou dadelik gaan sê. Ek soek bubbles, mamma. Ek soek bubbles, pappa. En dan blaas julle lekker borreltjies, hoor? Julle moet 'n baie lekker dag hê, maatjies. Ek sien julle sommer gou-gou weer. Beloof van my Bella Bolletjies na jou toe. Mooi bly, maatjies. En? Okay, dit is nog eentjie. As